Hoofstuk 1 Rye en reekse. Ons kyk na afdeling 1.5 eindige meetkundige reekse. Die voorbeeld wat ons gaan doen is bereken die som van k gaan van 1 tot by 6 32 maal 'n half tot die mag k min 1. Nou wat mens eers hier sal moet doen is om die eerste drie terme neer te skryf. Die eerste drie terme gaan gelyk wees aan 32 vermenigvuldig met 'n half en in k se plek kom daar in die eerste plek 'n 1, so daar staan 1 minus 1. En onthou die sigma beteken plus 32 vermenigvuldig met 'n half. Nou kom daar in k se plek 'n 2 minus 1 en in die derde plek 32 vermenigvuldig met 'n half tot die mag 3 minus 1. Die reeks hou natuurlik aan, maar ons hoef nie die res van die terme neer te skryf nie. Ons benodig net die eerste drie. En hierdie gaan wees 32 maal 1, wat net 32 is, plus 32 vermenigvuldig met 'n half is 16, plus 32 vermenigvuldig met 'n kwart is 8, plus, en so hou dit aan. Die eerste term, wat A is dus 32, en R, waarmee ons elke term vermenigvuldig, is 'n half. Ons soek die som, ons kan dit daar baie duidelik sien, daar staan dit, ons soek die som van 6 terme. Dit beteken n is gelyk aan 6. Maar ons gaan nou nie die terme net so by mekaar tel nie, ons gaan 'n formule gebruik. Die formule vir die som van n terme van 'n meetkundige ry word hier gegee. Kom ons vervang in. In A se plek gaan ons sê 32 en dit gee vir ons 1 minus 'n half tot die mag 6. Die rede natuurlik hoekom ons die formule so omgebruik en nie andersom nie, is omdat R kleiner is as 1. R is 'n half. Anders sou mens die formule kon omdraai. En dit kom op 1 minus 'n half. En weer eens kan jy dit stap vir stap gaan uitwerk, of jy kan dit net so op jou sakrekenaar intik en jy gaan 'n antwoord kry van 63. Dit beteken dat die som van 6 terme is gelyk aan 63.